Neem my lewe, laat dit leef. Die gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Neem my hand en maak ons sterk. Diens waar die goeie werk. Neem my voete skoeihou weer, met bereidheid tot die Neem my streng en laat my sing, aan die Here hulde bring. Laat my mond die boodskap dra, ons sal vind wat my vra. Neem my goud en silwer neer, niks vir my eie meer. Al my kennis en verstand, stel ek in die vryheid. Maak my hart gereed tot droom. Deur die Gees wat in my woon, rig my wil, gevoel en daad, altyd na die wyse raad. As ek in die aand na sterre kyk, of die geur van die blare ruik, as ek sien hoe al die berge lyk, is wonderlik voorwaar. As die wind deur die bome suis, of as wonder weer 'n krag bewys, as ek in my volle lewe prys, is wonderlik voorwaar. As ek sien hoe die mense werk, met die liefde sonder maat of perk. As ek sien hoe hy my lewe versterk, dan voel ek geseën. Maar net 'n Heer wat ver daarbowe in die wolke troon, is die Heer wat altyd in my woon, en hy maak my hele lewe skoon. Hy's wonderlik voorwaar, ja hy is, hy's wonderlik voorwaar. As die branders op die rotse breek, en die blom verkoop ons met sy reën, is hy baie meer as net 'n preek. Hy's wonderlik voorwaar. Daar is niks so lief vir ewig klein, want die sorg wat voor 'n blaartjie fyn, en die bloed maak mense harte rein. Hy's wonderlik voorwaar. As ek sien hoe hy met mense werk, met die liefde sonder maat of perk. As ek sien hoe hy my lewe versterk, dan weet ek hy is meer. Maar net die Heer wat ver daarbowe in die wolke troon, is die Heer wat altyd in my woon, en hy maak my hele lewe skoon. Hy's wonderlik voorwaar, ja hy is, hy's wonderlik voorwaar, ja hy is, hy's wonderlik voorwaar. Ons staan vir die laaste. Ek die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy's die heilige van God, en hy heers oor die heelal. En die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal.
want aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof want U regeer. Miljoene gereedheid staan die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad en die beelde van sy kroon. Miljoene gereedheid staan die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad en die beelde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. Want aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof want U regeer. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. Want aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof want U regeer. Ja, aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof want U regeer, want U regeer. Die Here Jesus lewe, hy het dit ontworpen, met krag is hy oorwinnaar, ons toekomse begin. Hy gee ons hoop en vrede, ons kan weer voorwaarts gaan, want Jesus is ons Here, hy het klaar ons pad gebaan. Die Here Jesus lewe, uit hemel toe gevaar, hy heers daar as die koning, ons word deur hom bewaar. Laat ons met moed en ywer ons roeping hier volbring, want Jesus is ons koning, hy gee ons lewensin. Die Here Jesus lewe, hy kom ons eendag haal, hy sal ons dan laat dans het by sy Messias maal. Kom laat ons hom verheerlik, sy liefde nou besing, en saam met ons wat lewe, aan hom ons hulde bring. Goeienaand. In Paastyd, dan groet die kerk mekaar, die voorganger sê die Here het opgestaan. En dan antwoord die gemeente, die Here het waarlik opgestaan. Daaronder is hulle besig met 'n reis saam met die Here Jesus, wat sê, volg my. Maandag aand het hy gesê, kies jou. Ek kan nie onmoontlike doen. Dinsdag aand, gisteraand het hulle, ek maak jou gesond van binne en buite gehad. En vanaand is hulle by die tema, ek het jou so lief, ek het jou straf gedra.
Die son staan stil en die see gaan oop. Die wind gaan lê as hy so sê. Want niks is vir God onmoontlik nie. Niks is vir God onmoontlik nie. My God kan alles doen, hy is in beheer. Al wat hy vra, is dat ons glo. Want niks is vir God onmoontlik nie. Ja, niks is vir God onmoontlik nie. Gisteraand het ons gepraat oor een doop tot vergifnis van ons sondes. En Rolien was so oulik geweest, ek mis haar nou vanaand. Maar na die tyd toe sy by die doopvond gaan staan en haar hand so in die doopwater gedruk. So julle is baie welkom, dit staan daar. As 'n mens so jou hand in die water gaan steek, 'n doopvond, dan kan jy weer jou herinner daaraan dat alles wat Jesus gedoen het, deur sy dood, sy opstanding, het jou deel geword deur die doop, deur die inwoning van die Heilige Gees in jou lewe. En gisteraand het ons mekaar uitgedaag om na die mense toe te gaan wat jy moet vergewe. Ons het gesê ons moet ander vergewe, maar hierso is die opdrag, gaan na daai toe wat jy moet vergewe en vra opreg vergifnis vir jou aandeel in die verbrokkeling van julle verhouding. Engelse sê it takes two to tango. So 'n mens moet maar partykeer ook in die spieël kyk en vra watter aandeel het ek aan 'n verhouding wat verbrokkel het. Vanaand praat ons dan oor die belydenis wat sê ons wag op die Here Jesus se wederkoms en dan ook sy ewige koninkryk. Daar is soos 'n prentjie, 'n kaart wat vir ons wys waar is Tessalonika. Daar links bo op die kaart, daai rooi kol wat so 'n bietjie groter gemaak is. Paulus hulle op sy tweede sendingreis was in Troas en toe het hulle gedink hulle gaan so 'n bietjie nog in Klein-Asië bedien. En daai nag het hy 'n droom gehad wat sê maar hy moet oorkom Macedonië toe. En toe is hulle deur die stad Tessalonika ook. En daar het hulle 3 weke goed bedien en toe die Jode hulle begin moeilikheid gee en hulle moes toe pad gee uit die stad Tessalonika uit. En Paulus skryf in sy brief aan die gemeente Tessalonika, aan die Tessalonisense, dat hy baie graag weer by hulle wil uitkom. En uiteindelik kon hy nie, maar hy het toe vir Timoteus gestuur om by hulle te gaan seker maak dat dit nog met hulle goed gaan, dat hulle nog vasbyt in die geloof. Kom ons raak saam stil voor die Here, kom ons buig ons hoofde saam voor hom. Here, ook vanaand is ons mense wat opkyk na die berge. En soos die mense van ouds wat geglo het dat dit is waar die magte en die kragte is, dat ons ook vra, waar sal ons hulp vandaan kom? As die groot moondhede in die wêreld begin verkrummel, en ons onseker raak en benoud raak en aandelemarkte val en daar is oorloë in die wêreld om ons, dan word ons onrustig, dan word ons onseker. Dankie dat ons ook vanaand kan hoor, soos dit deur die eeue na ons toe kom as gelowiges, dat ons hulp kom van U wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid, en nooit laat vaar die werk van die hande. Amen. Broers en susters, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Ons gaan vanaand saam lees uit die brief aan die gemeente in Tessalonika. En daarso het ek die tema van vanaand is dat Paulus in hierdie brief troos hy hierdie gemeente met hoop. Ons lees van hoofstuk 4 vers 13 af, waar Paulus skryf en hy sê, ons wil hê broers en susters, die susters is ingesluit as dit so geskryf staan, ons wil hê broers en susters, dat julle onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie. Dan sê julle ook nie treur nie, soos die ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem.
Dit sê ons vir julle op grond van wat die Here self gesê het. Ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdaal. Allereers sal die wat in Christus gesterf het, uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat nog lewe, saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in, die Here tegemoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Ek wil die belydenis wat ons hierdie afgelope week by stil staan, die geloofsbelydenis van Nisea, wil ek net die belangrikste temas uithaal, voordat ons dan verder oor die teks gaan dink, en ook gaan stil raak. Ons glo in een God, die almagtige Vader. Ons glo in een Heer, Jesus Christus, wat ter wille van ons die mens geword het, vir ons gekruisig is, gelei het en begrawe is, en opgestaan het, en opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker. Ons glo aan een heilige algemene kerk, daarby kom ons Sondag. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Vanaand gaan ons dink oor hierdie woorde wat sit aan die regterhand van die Vader en weer sal kom met heerlikheid. Ons dink aan die koms, die wederkoms van die Here Jesus Christus. En daarmee saam dink ons ook oor die oordeel wat kom, oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, en ook oor die Here se koningskap wat geen einde sal hê nie. Maar voordat ons weer verder met die teks aangaan, kom ons buig ons hoofde saam, en dan gaan ek vir ons ook weer voor uit een van die liedboek liedere uit. Kom ons raak saam stil. O God van hoop, gee ons u vrede. Leer ons soos kinders op u wag. Ons wil in stryd en moeilikhede van u alleen ons hou verwag. As ons geen weg meer verder sien nie, help ons om net op u te bou, wat onaantastbaar vas en seker u woord en u beloftes hou. Ons het 'n hoop wat oor die einde, oor sterwensuur en graf heen reik. Dis onaantastbaar vas en seker as alle aardse dinge wyk. Ons het 'n toekoms saam met u Christus. Die einde is maar die begin. Die dood is oorgang tot die lewe. Ons woon by u vir ewig in. Nooit kan geloof te veel verwag nie, want u bly aan u woord getrou. Geen grens is daar aan u mag nie. U sal al u beloftes hou. Die hoop op u vervul ons lewe. Laat ons die koninkryk verwag, totdat die volheid van u vrede nie deurbreek op die laaste dag. Hemelse Vader, Seun en Heilige Gees, Here, wil U gee dat ons lewens sal bou op die liefde en die geloof en die hoop wat U deur die Gees in ons lewens indra. Woon in ons, Here. Sterk ons, heers in ons, sodat ons mense sal wees wat lewe tot op die dag dat ons moet sterwe, sodat ons kan opstaan tot die nuwe lewe. Help ons om te glo, om te hoop en Here om lief te hê, soos U ons eerste lief gehad het. Ons vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. 'n Mens kan wonder, as die Here gesê het en beloof het dat hy weer kom, waarom vat dit so lank? Waarom het al 1700 jaar verloop van hierdie belydenis geskryf is, en toe hulle dit geskryf het, toe was dit reeds 325 jaar na Jesus in hierdie wêreld ingekom het. En hier in Petrus, gee Petrus vir ons die antwoord. As hy in 2 Petrus 3 vers 9 sê, die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie,
Al dink party mense so. Nee, die Here is geduldig met ons, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. En dit is die genade van die Here, dat die Here tyd gee, dat mense hom sal leer ken en ook sy gees in hulle lewens sal ontvang, en dat hulle ook vir hom sal aanneem as hulle verlosser. As ons in die lig van dit weer luister na die brief van die gemeente in Thessalonika, dan verstaan 'n mens dat hierdie eerste brief wat geskryf is, selfs voor die evangelies, met ander woorde, dit wat ons nou lees, is die heel eerste geskrif van die Nuwe Testament. Dis die heel eerste pen op papier, of in daai tyd ink op perkament, wat geskryf is. En dit is wonderlik om te dink dat ons so 'n ou brief het, wat ons vanaand kan lees. En dat 'n mens besef dat hierdie gemeente aan wie Paulus skryf, is mense wat tot geloof gekom het in die Here Jesus Christus, baie van hulle uit die heidendom uit, daar in Griekeland, in Thessalonika. Hy was net 3 weke by hulle gewees, maar hulle het iets gehoor van die Here se liefde vir hulle. Maar hulle het klomp vrae. En nou het hulle die vrae by hom uitgekry, en een van die dinge wat hy agterkom, is dat daar het iets met hulle gebeur in hierdie tyd wat Paulus hulle weg is. En dit hoor ons as ons daai eerste verse lees van sy brief, waarin hy sê, ons dank God altyd vir julle almal, wanneer ons in ons gebede aan julle dink. Sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader in herinnering die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en die volharding van julle hoop op ons Here Jesus Christus. Paulus is baie lief vir daai 3 woorde, geloof, hoop en liefde. En in hierdie brief ruil hy die volgorde 'n bietjie om, want hy wil kom by die laaste een, die hoop op ons Here Jesus Christus. Hy begin sy brief so, om vir hulle te sê, as ons met liefde aan julle dink in ons gebede, dan is ons opgewonde oor die geloof en die liefde en die hoop, wat daar op die Here Jesus Christus by julle is. Maar ek het nou gesê dat hy baie graag weer by hulle wil uitkom, en hy sê die Satan het hom verhinder, hy het nie geleentheid gekry nie, en hy het later so behoefte gehad om te hoor hoe dit met hulle gaan. Dit was mos nou nie vandag se tyd wat kommunikasie so maklik geluk het nie. Uiteindelik het hulle besluit hy gaan vir Timoteus stuur. Jong Timoteus gaan luister hoe gaan dit met die gemeente daar in Thessalonika. En Timoteus het teruggekom, en toe Paulus hierdie brief skryf, het hy reeds die terugvoer gekry. En dit hoor ons daar in hoofstuk 3 vers 6. As hy sê, nou is Timoteus van julle af terug by ons, en hy het ons die goeie nuus gebring van julle geloof en julle liefde. Waar is die hoop? Terwyl hy dankbaar is oor hulle geloof en hulle liefde en hulle hoop in die eerste hoofstuk, as hy oor Timoteus se terugvoer praat, dan hoor ons, daar is geloof en daar is liefde, en Paulus is opgewonde, is goeie nuus, maar is doodstil oor die hoop. En dit is waar ons nou kom by ons hoofstuk, 1 Tessalonisense 4, waar ons lees dat hy sê, ons wil hê broers, dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis, dis die mense wat doodgegaan het, onder hulle, gaan gebeur het. En nou vermoed 'n mens, dis wat gebeur het met hulle hoop, dat terwyl hulle toe hulle tot geloof gekom het, was die boodskap van Paulus, dat die Here Jesus gaan weer kom, en hulle het verwag, in hulle leeftyd, gaan Jesus kom, gaan hy weer kom, gaan al die beloftes van God in vervulling gaan, die nuwe hemel, die nuwe aarde, alles wat hulle van die Here verwag. En nou dit nie gebeur in mense wat hulle liefhet en wat hulle ken se leeftyd nie. Ouma is oorlede, oupa is oorlede, 'n broer is oorlede, dalk 'n kind wat oorlede is. En net soos ons voel mense, dis 'n ewige verlies. Ons gaan mekaar nooit weer sien. Hulle is nou vir altyd dood. En die Here gaan daar kom in ons leeftyd, en wat dan van die wat weggeval het, van die wat gesterf het. En Paulus gebruik as prins die woord ontslaap. Van die vertalings vertaal dit nou nie so nie, hulle vertaal om ons te help, sê hulle die mense is dood. Maar ek is mal oor die 83 vertalings hierdie opsig, wat dit vertaal soos dit in die Grieks daar staan, ontslapenis. Want Paulus gebruik doelbewus hierdie woord om te sê dat as 'n mens die regte perspektief het vanuit die hemel op die mense wat doodgaan, jou geliefdes, dan kan jy regtig vir jouself sê hulle het ontslaap, hulle slaap. Hulle is soos mense wat wakker gemaak gaan word. Dan sê hulle ook nie treur nie, soos die ander mense wat geen hoop het nie. Hy sê nie ons mag nie treur nie,
Hy sê dat as ons die perspektief vanuit die hemel het op die dood, dan sal ons nie treur, ons sal treur wanneer mense wegval, maar nie soos mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterf het. Nou praat hy nie van ons slaap nie. Jesus het regtig dood gegaan met daai ewige dood. Maar uit daai dood uit het die Vader hom laat opstaan. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. En daar's 'n sprankie hoop. Met ander woorde, die wat ek liefhet en wat ook die Here geken het en wat dood is, wat ontslaap het, die Here sal hulle na hom toe neem. Dis 'n sprankie hoop wat Paulus vir hulle gee. Dit sê ons vir julle op grond van wat die Here self gesê het, sê Paulus. Dis nie ons wat dit net uitdink en hoop nie. Die Here het dit self gesê. Ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis, en daar is die Griekse woord in hakies geskryf, hoegenaamd nie voorwees nie. Ons het nie 'n voordeel omdat ons in die lewe is wanneer die Here kom nie. Hulle wat dood is, hulle wat ontslaap het, sal net soos ons deel hê aan die wederkoms van die Here Jesus Christus. En dan beskryf hy dit amper prakties. Wanneer die bevel gegee word in die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, sal die Here self uit die hemel neerdal. Nou vir ons, ek weet nie wie van julle het al 'n trompet gehoor in lewende lywe. Ek dink seker die meeste van ons het seker al dit gehoor, maar is nie alledaags nie. Wanneer laas het ek 'n trompet in Piketberg gehoor? Ek kan nie dink, ek weet mense plaas baie keer op 'n beul of 'n ramshoring. Maar wat vir hierdie mense 'n betekenis, hierdie woorde het vir die mense wat dit gehoor het, baie betekenis gehad, want in die tyd waarin Paulus hierdie brief skryf, was dit die manier waarop die Romeinse keiser se gesande 'n stad sou binnegaan. 'n Trompet sou weer klink om te sê iemand van Rome is hier, iemand van die keiser is hier. En die hele stad sou gereageer het en geweet het, nou moet ons luister, hier kom 'n baie belangrike boodskap van die keiser in Rome. En dan sou daar 'n heraut wees, iemand wat vooruitloop en roep en sê, wie is dit? Wat 'n belangrike man van Rome kom nou hier ingery. En dan word die boodskap, 'n evangelion, 'n goeie boodskap, word dan afgelewer by die mense van die stad. En nou hoor die mense in Thessalonika, net so sal dit wees, wanneer die Here Jesus weer kom. Soos iemand wat uit van die Romeinse keiser af kom om 'n boodskap te bring. Almal sal dit hoor, 'n trompet sal weer klink, 'n stem sal roep en sê, dis die een wat kom, dis die Here wat hier is. En wat dan gaan gebeur? Allereers sal die wat in Christus ontslaap het, gesterf het, uit die dood opstaan. Daarna sal ons wat dan dalk nog lewe, saam met hulle, op die wolke weggevoer word, die lig in die Here tegemoet. En so sal ons altyd by die Here wees. En wat 'n geweldige troos is dit vir die gemeente in Thessalonika. Dat hulle dadelik kan besef, maar die mense oor wie ons so ontsteld was omdat hulle gesterf het, slaap. En wanneer die Here kom en ons leef dalk is ons ook van die wat intussen ontslaap het, maar maak nie saak nie. Want die lewendes gaan ons nie voorwees nie. Die oomblik as die Here kom, gaan mense uit die dood uit begin opstaan en gaan ons saam wees. Gaan ons saam met mekaar by die Here wees. En iets van die wolk sê ook vir mense dat dit iewers tussenin is. Die Here gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde bring. So as 'n klomp goed wat misterieus is, ons verstaan nie altyd alles nie. Waartoe ons gaan en hoe dit gaan wees en hoe al die mense daar gaan wees. Maar die belofte hoor ons baie duidelik. Niemand gaan agtergelaat word. Niemand gaan uitgesluit wees nie. Almal wat in Christus geleef en gesterf het, gaan deel hê aan hierdie nuwe hemel en die nuwe aarde van die Here Jesus Christus. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Maar nou weet ons, veral die van ons wat bietjie ouer is, dat daar ook in die belyne staan, dat hy wat weer kom met heerlikheid, kom om te oordeel oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. En nou dink 'n mens dadelik, maar ek is nou getroos, maar moet ek bekommerd wees oor die wederkoms van die Here Jesus Christus? As die Here kom om te oordeel oor die wat ontslaap het en die wat nog lewe, hoe moet ek daaroor dink? Ons lees in hoofstuk 5 en dit is wat Paulus dan nog steeds skryf vir die gemeente Thessalonika. Hy vermy nie die onderwerp nie.
Hy kyk reguit daarin vas. En selfs in daai eerste brief kommunikeer hy dit aan hierdie gemeente. Daar gaan oordeel wees. Hy sê julle weet self maar al te goed dat die dag van die Here onverwags kom soos 'n dief in die nag. Wanneer die mense sê alles is rustig en veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval soos geboortepyne 'n swanger vrou en niemand sal ontkom nie. Nou sit 'n mens met hierdie troos en hierdie onrustigheid. In Matteus 5 staan oor die onrustigheid. Wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom, dit is 'n gedeelte uit Matteus uit, Matteus 24 en 25 praat oor die eskatologie, die eindtyd, die dag van die Here. Wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die engele saam met hom, sal hy op sy glansryke troon gaan sit. Al die nasies sal voor hom byeengebring word en hy sal hulle van mekaar skei soos 'n herder die skape van die bokke skei. So is dit hierdie prentjie van die Here wat in sy heerlikheid kom, op 'n troon gaan sit met mag, majesteit en hoe hy oor al die nasies sal oordeel en hulle skei soos 'n herder die bokke en die skape van mekaar skei. Maar luister, wat is die kriteria? Jesus sê ek sal vir hulle sê, ek was honger en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors en julle het vir my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en julle het my as 'n gas verwelkom. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my versorg. Ek was in die tronk en julle het my besoek. Jesus sê ek sal vir hulle sê, ek was honger en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors en julle het vir my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en julle het my as 'n gas verwelkom. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my versorg. Ek was in die tronk en julle het my besoek. Dit sê hy vir die skape. En dan sê hulle vir hom, Here, wanneer het dit gebeur? Wanneer was u hierdie dinge wat ons vir u gehelp het? En dan gaan Jesus vir hulle sê, julle sover julle het aan die geringste van hierdie broers gedoen het julle dit aan my gedoen. En dan gaan die skape. En dan gaan die Here draai na die bokke en dan gaan hy sê, toe ek honger was, het julle my niks gegee om te eet nie. Toe ek dors was, het julle my niks gegee om te drink nie. Ek was 'n vreemdeling, julle het my as 'n gas verwelkom nie. Ek was kaal, naak en julle het my nie geklee nie. Ek was siek en julle het my nie versorg nie. Ek was in die tronk en julle het my nie besoek nie. En dan gaan daai mense sê, wanneer was u hierdie dinge? Ons sou dit gedoen het. En dan gaan Jesus sê, maar gaan weg van my, ek ken julle nie. Nou as 'n mens dit hoor, dan raak 'n mens mos nou dadelik bekommer, dan dink 'n mens, "Sjoe, maar gaan ek nou reg wees as die Here kom? Gaan ek nou bok wees of gaan ek nou 'n skaap wees as die Here kom in sy heerlikheid om te oordeel?" Iemand skryf oor Matteus 24 en 25 en sê vir Matteus volg etiese gedrag inderdaad op Jesus se opdragte. Maar dit spruit nie uit inspanning, uit harder probeer nie. Die verrassing help ons. Die skape is verras dat die Here sê hulle het hom gehelp, want hulle kan nie dink dat dit gebeur het nie. Die bokke is verras dat hy sê hulle het hom nie gehelp nie, want hulle kan ook nie dink wanneer dit gebeur het nie. En dit sê vir ons dat dit nie daaroor gaan dat 'n mens besef dis nou die eksamen soos julle nou in 'n eksamen is en nou moet ek rekenskap gee. Jy gaan dit nie weet nie. Deel van die alledaagse lewe gaan hierdie goed gebeur wanneer die Here kyk. En uiteindelik is dit wat daar in die tweede deel staan. In plaas daarvan wys Matteus herhaaldelik daarop dat goeie vrugte van goeie bome kom. As jy 'n skaap is, gaan jy die vrug van 'n skaap dra sonder dat jy dit besef. As jy 'n bok is, gaan jy liefdeloos wees, genadeloos, mense uitbuit. En dan vinnig as die Here vir jou sê, hier's ek nou, jy gou sê, wat moet ek doen? Wat moet ek doen om gou reg te maak? Dit gaan oor wie jy inherënt is. Dis waaroor die Here Jesus Christus oordeel wanneer hy weer kom. In Romeine 8 het ons gelees in een van die aande, julle word egter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. Daarom dan broers en susters staan ons onder 'n verpligting om deur die Gees 'n einde te maak aan ons sondige praktyke. Wanneer die Here deur sy Gees in my lewe kom woon, neem die Here oor, neem hy beheer. En wat die Here vir ons sê is dat ek is nou by magte om die Here toe te laat om soos daai ballon deur sy Gees in my lewe te werk. En die uiteinde van dit is goeie vrug.
vriendelikheid, goedhartigheid, selfbeheersing, nederigheid, al die vrug van die Gees, word natuurlik deel van my lewe. Dis die vrug wat ek dra. Johannes 15, het ons nou die dag gehoor, die wingerdstok en die lote. Wanneer jy as 'n loot in die wingerdstok ingeplant is, dan sal daar vrug wees. Jy hoef jou eers nie daaroor te bekommer nie. En dis presies wat Paulus ook vir die gemeente in Thessalonika skryf. Hy sê, julle weet maar self al te goed dat die dag van die Here onverwags kom soos 'n dief in die nag. Die dag sal julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is tog almal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Ons het 'n paar aande gepraat oor identiteit. Oor dit wat die Here in ons lewens kom doen, dat hy ons verander, dat ons kinders van die Vader word, dat die Gees in ons leef, woon, en in ons harte dit laat uitroep, laat ek weet, ek is 'n kind van die Here. Ek kan vir die Here sê, Vader. En die oomblik as ek daai kind is, dan begin ek leef soos die kind. Ek tree op soos die kind. Natuurlik is die dinge daar wat Paulus gesê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, want ek weet wat goed is. En die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En ek weet dit is sleg. Wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? En dan sê hy, aan God die dank, hy doen dit, deur sy Gees wat in my kom woon. En daarom is dit nie die oordeelsdag of die wederkoms van die Here iets waaroor ek gespanne moet wees nie. Ek put uit die troos wat Paulus gee, en sê ek troos my daarin, dat al die mense wat ek lief het, en wat in die Here Jesus Christus is, al my broers en susters hier in die gemeente, wat voor my wegval, gaan ek weer sien. En is my te lekker as ek mense groet, en hulle bly baie ver van my af, of hulle kom net hier optree by die gemeente, dan gaan hulle weg, party Australië toe, of waar ook al. Dan kan ek lekker hulle hand skud, en ek bedoel dit regtig opreg as ek sê, sien jou in die hemel. Sien jou in die hemel. Sien jou in die ewigheid, in die bedeling hierna. Want dis die troos wat Paulus vir ons gee. En ek gaan nie gespanne en bang raak, want die Gees het gesê, daai vrees is uit my uit. Ek het geen vrees meer vir oordeel. Dit wat gedoen moes word, om my in die regte verhouding met Christus te bring, dit het Christus gedoen. En daarom staan ek in 'n verhouding van kind teenoor God die Vader. Ek het geen vrees vir die oordeel nie. Nie op grond van my lewe nie, nie omdat ek dink dat ek in staat is om 'n vrome mens te wees en die Here tevrede te stel nie, maar omdat ek weet dat ek die loot is, en hy is die wingerdstok. Omdat ek weet dat ek kan glad nie beheer neem van my sondige natuur uit my eie uit nie. Dis omdat die Here in my kom woon het, dat ek by magte is om deur sy krag my sondige natuur dood te maak. Nie net te paai en te sis en lewendig te hou vir wanneer hy weer kan uitkom nie. Maar Paulus sê om hom dood te maak. So ek is in 'n missie om my sondige natuur dood te maak. Ek wil nie 80 en 90 100 word. En daar's geen groei nie. Ek sukkel nog steeds met dieselfde goed toe ek 12 was. Nee, deur die werk van die Gees in my lewe leef ek oorwinnend. En die dag as die Here kom om te oordeel, dan is ek 'n mens van die lig, nie van die duisternis nie, nie van die nag nie. Paulus sê die wat slaap is van die nag, en die wat hulle dronk drink is van die nag. Maar ons wat van die dag is, moet nugter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra, en die hoop op verlossing as helm. Daardie hoop waarvan Paulus ons verseker, moet rondom ons gedagtes wees, dat ek nie vir 'n oomblik toelaat, dat die Satan my oortuig, dat ek het rede om bekommerd te wees oor die dag van die Here. Ek sien net uit na die dag van die Here. Die dag van die Here, alles kom nuut maak, alles kom maak soos God dit wil hê, en waarop die Here het vir ons volledig moontlik gemaak, om te lewe volgens sy wil, waar al die swaar wat die skepping deurmaak, en waaroor die skepping sig verby kan wees. God het ons nie bestem om gestraf te word, broer en suster, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het ter wille van ons gesterwe, sodat ons of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in en versterk mekaar dan met hierdie woorde, soos julle trouens reeds doen, want ons is reeds kinders van die Here, en daarom is ons reeds besig om mekaar te troos.
Die gemeente in Thessalonika het dit nie begin doen toe hulle die brief kry nie. Omdat die Here Jesus Christus deur sy Gees al reeds in hulle woon, het hulle reeds vir mekaar getroos, mekaar liefgehad, mekaar bemoedig. In Openbaring 21 word ons verseker, hy sal al die trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Hierdie dinge van vroeër het verbygegaan. Ons lees ook in die belydenis en dit word bely 325 na Christus dat Jesus se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. In Matteus 28 sê Jesus vir sy disippels daar toe hulle groet en hy eintlik vir hulle 'n opdrag gee om soos die Vader hom gestuur het die gestuurdes te wees. Begin hy daar en hy sê vir hulle, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. En dan sê hy, nadat hy hierdie opdrag gegee het, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die tyd. En 'n mens kan nou dink, dis seker tot die einde tot sy wederkoms, maar dit is die tye. Tot die volëinding, altyd, vir altyd en vir ewig. Ek is met julle, die een wat die mag het in die hemel en op die aarde. In Openbaring is daar hierdie pragtige gesig, visioen wat Johannes daar op die eiland Patmos sien. Hy sê hierna het ek gesien en kyk, daar was 'n baie groot skare wat niemand kon tel nie. Hulle was afkomstig uit elke nasie en stam en volk en taal. En hulle het voor die troon gestaan van God en voor die lam, die Here Jesus Christus. Hulle het lang wit stolas klere aangetree met palmtakke in hulle hande. Hulle het met harde stem uitgeroep: die verlossing behoort aan ons God wat op die troon sit en aan die lam. Broers en susters, 'n baie groot skare uit elke nasie en stam en volk en taal het voor die troon gestaan en voor die lam. Dis 'n gesig om te sien, om te dink dat elke mens wat in Christus gesterf het en wat sal lewe by sy wederkoms, deel sal wees van hierdie nasies en stamme en volke en tale, wat uit een mond uit die Here loof en prys en sê die verlossing, die redding, behoort aan ons God wat op die troon sit en aan die lam. Vanoggend was die stukkie wat uitgestuur is deur Dominee Jacques Greiland daar van Clem William, Jesaja 54. En so mooi hoe hy daai troos verwoord en sê maak nie saak wat in 'n mens se lewe gebeur nie. Die bottom line, die lyn waarop jy staan, dit waarop jy vas kan, die rots. Is die wete dat die berge mag wyk, die heuwels mag wankel, maar die Here se troue liefde sal nooit van my wyk nie. Sy vredesverbond wat hy met Abraham gesluit het, en elke keer weer hernie met elke volgende geslag, sal nooit wankel nie. Ons ontfermer, die Here, het dit gesien. Ons glo in Jesus wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê. Broers en susters, wees getroos in hierdie belydenis. Weet, daar kom reg en geregtigheid. Daar kom 'n dag dat die Here streep gaan trek en sê tot hiertoe het sy genade ruimte gegee vir mense om in sonde te handel. Maar hier gaan dit stop. Van die oomblik dat die Here Jesus Christus weer kom as regter op die wolke, gaan hy alles wat sonde is stop. Al die ongeregtigheid, al die kwaad, al die haat en die nait en die woede, die afguns, die jaloesie, die seermaak van mekaar, die uitbuit van die natuur, dit gaan stop. Want God is 'n God van geregtigheid. Maar die Here kom nie om vir my en vir jou te straf nie. Want ons is mense van die lig, van die dag. Ons is mense wat ingeplant is in die Here Jesus Christus. Ons is mense in wie die Gees van God kom woon. Ons is mense in wie die Gees uitroep, Abba, dit is Vader. Mag ons dan met troos ook ons lewens leef. Amen. As ons vanaand dink en deel, wat beteken dit vir my en jou om te weet dat jy eendag uit die dood sal opstaan en vir ewig saam met Jesus sal lewe? Wat beteken dit vir my en jou dat ons weet dat ons eendag uit die dood uit sal opstaan en saam met die Here Jesus sal lewe? Wat beteken dit vir 'n pa en 'n ma
wat by hulle kind se sterfbed moet staan. Soos mense hier op die berg dit moes doen, 'n tyd terug. Wat beteken dit vir 'n man wat jare lank saam met sy vrou geleef het en sien hoe sy wegkwyn en uiteindelik maar net 'n asem raak en daar geen kommunikasie meer is nie en hy weet sy is eintlik besig om heen te gaan. Wat beteken dit vir ons om te weet dat ons sal lewe al het ons gesterwe en ewig saam met Jesus sal lewe? Die tweede vraag is, verbeel jou gou, hoe sal dit lyk as Jesus nou op hierdie oomblik uit die hemel neerdal? Hoe sal dit wees as Jesus nou uit die hemel neerdal? Voordat ek en my vrou getroud was, het sy daar in 'n koshuis in die Parel gebly. En een oggend skrik sy wakker half deur die slaap en sy hoor 'n verskriklike geluid wat sy nog nooit gehoor het nie. En sy dink maar dis die wederkoms. En sy sê vir my haar eerste gedagte is, maar ons is nog nie getroud nie. Sy het nou gehoop die Here kom haal haar daarom eers na die troue. En toe moet sy later agterkom die munisipaliteit van die Parel het 'n nuwe masjien gekry waarmee hulle vroegoggend die strate skoonmaak. Dit is 'n groot lorry wat so loop en raas en alles. Maar sê net gebeur nou. Vir haar is dit so werklik dat sy besef het hier is die Here nou. En sy besef wat het sy nog gedoen nie wat sy nog wou doen. Wat sal jou reaksie wees as die Here nou kom? Ek moet sê ek sal graag saam met Marita wil wees as die Here nou kom. En ek weet ek moet nou vinnig hardloop want sy is net hier onder in die saal dat ons aan hand in hand die hemel kan ingaan. Iemand het eendag vir my gesê een van die grootste dinge wat ons as Christene moet doen is ons verbeelding gebruik. Dat wanneer ons die Bybel lees, dit nie net woorde op papier is nie, maar dat ons in ons geestesoog hierdie werklikhede wat die Here vir ons ophou, dat ons dit begin voorstel. Die derde een, hoe dink jy sal dit eendag voel as jy volgens 1 Tessalonisense 4 vers 17 saam met die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, op die wolke weggevoer word die lig in die Here tegemoet. Kan ons dit voorstel? Daar is 'n misterie aan hierdie dinge waaroor ons praat. Maar die wonder is dat die Here wat in verhouding is, vir ons sê, julle gaan mekaar sien. Julle gaan weer by mekaar wees. Ons gaan by julle wees en julle gaan by ons wees. As ons vanaand 'n geleentheid kry om te bid, dank die Here dat hy vir Jesus uit die dood laat opstaan het en sodoende aan ons, aan my en jou, die ewige lewe geskenk het. Hoe verskriklik hooploos sou dit gewees het om elke keer as jy by 'n graf staan te dink dit is nou dit. Hoe verskriklik sou dit gewees het om as iemand as 'n tiener heen gaan te dink, ja, 13 jaar, 14 jaar. Dis al wat hulle gehad het. Maar nou staan ons by daai graf en ons dink 14 jaar van hierdie lewe met sy sigte en nou 'n ewige lewe saam met die Here. Dank die Here vir die opstanding uit die dood en die ewige lewe. Die tweede, vra God om jou te help sodat die hoop wat jy in Christus het vir jou werklikheid sal word waardeur jy elke dag kan leef. Ons treur oor die wat heen gegaan het. Hier lê my pa se boekmerkie nou in my Bybel. Maar ons treur nie soos mense sonder hoop nie. Vra God om jou te help om 'n goeie getuie van hom te wees wat sy hoop aan verlore mense kan bring. Daar is so baie mense sonder hoop, wanhoopig. Mense wat hulle oorgee aan dwelms. Mense wat hulle oorgee aan allerlei nuttelose goed. Wat hulle self verdoof met seepies en YouTube en net besig bly, net die dinkie. En hier sit ons en ons het 'n storie van hoop om vir mense te vertel. Laat ons dit doen. Kom ons gee geleentheid en dan raak ons stil voor die Here met hierdie sake.
Ons wag op U, o Seun van God. Ons wag op U verskyning. Ons sien die vyeboom al bot, die winterse verdwyning. Wie in U glo en op U hoop, soek nêrens meer ontvlugting. Kom Heer, is ons versigtiging. Ons wag, ons weet U kom gewis. Ons hoor van kruisgerugte. As alles eers vernuwe is, verdwyn ons angs en sigte. U sal regeer, U is die Heer. U koms is ons behaag. Kom, dag van alle dae. Hemelse Vader, dankie dat U ons kom troos deur hierdie ou brief aan die gemeente in Thessalonika. Dankie dat ons kan weet dat ons is maar nog net dieselfde mense as hulle. Ons is ook ontsteld as mense wat ons liefhet en mense met wie ons in verhouding staan, sterf. Ons wonder ook wat van hulle word. Ons is ook bang dat ons in 'n nuwe lewe mag wees sonder hulle. Dankie dat U wat ons gemaak het, so goed verstaan hoe kosbaar verhoudings vir ons is, soos dit vir U ook is. Dankie dat U ons herinner daaraan, dat daar 'n verwagting by ons kan wees, dat ons mekaar weer sal sien, dat ons saam met mekaar by U sal wees. Here, dankie dat ons ook weet dat U 'n God van geregtigheid is, dat daar 'n dag sal kom wanneer U die Satan en die sonde en die dood wat in hierdie wêreld is, finaal sal vernietig, en dat ons uiteindelik weer in die paradys sal wees. Dat ons weer die wonder sal ervaar van 'n skepping wat herstel is, wat weer volledig is soos U dit in die begin bedoel het, waar U verheerlik word, waar daar liefde is en deernis vir mekaar. Here, ons sien ook uit na daai dag. Wil U gee dat ons intussen sal lewe, voluit, sonder vrees, omdat ons weet wie ons is, dat ons aan U behoort, dat U in ons leef en deur ons leef, en dat ons nie te bekommer oor of ons nou die regte dinge doen nie, maar dat ons maar net ons sal bekommer of ons naby aan U bly, en U toelaat in ons lewens, om deur ons te vloei, sodat daar werklik vrug en lewe en groei en oes kan wees. Dankie dat ons weet, dis U wat dit deur ons doen. Ons kan dit nie self doen. Mag ons sonder vrees wag op U, met verwagting, met opgewondenheid, met vreugde. Ons bid dit in die wonderlike naam van U Seun, Jesus Christus, ons verwagting. Amen. As ons 'n uitdaging vir onsself stel, dan is die een vir die kunstenaars onder ons, en ook die wat nie dalk is nie, teken 'n prentjie van die wederkoms, hoe dit vir jou lyk, die gedagte wat jy het oor hoe dit sal wees om dit vir jou werklik te maak, of skryf dan neer van jou geloof in Jesus se kruisiging, sy opstanding, sy hemelvaart, as ook die ontvangs van die ewige lewe. Skryf daarby dat jy glo dat hy weer sal kom en dat jy reeds die ewige lewe ontvang het. Skryf dan ook vandag se datum by en bewaar die prentjie in jou Bybel. Skryf jou eie belydenis van dit waaroor ons die week met mekaar gepraat het. En dan die tweede plek, dis die uitdaging, reik uit na iemand en vertel hulle van die hoop wat jy in Jesus Christus het. Vertel dit, deel dit, hierdie hoop wat ons in die Here het. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes, ons verwag die opstanding van die ontslapenis en ons wag op die lewe van die toekomstige eeu. Ons kan weer vanaand bydra vir Bybels. Ons is gisteraand verby verlede jaar se bedrag. Ons is nie in 'n kompetisie met onsself nie, maar ek kan maar net sê dankie daarvoor dat dit so is. Baie dankie vir elkeen se bydrae. Bybels word ook gebruik vir geletterdheid. Ek weet die Gideons het op 'n stadium vir al die graad 7's elke jaar Bybels gegee. Ek weet nie of hulle dit nog kan doen nie, maar die Bybel word gebruik om mense te leer lees en skryf. Ek dink toe ons voorouers in Suid-Afrika ingekom het, was die Bybel al boek wat hulle gehad het. So die meeste kinders het maar met die Bybel geleer lees en skryf. En dan hierdie opwindende nuus, dis nou mense wat daar by Platfontein bly, wat 'n taal praat wat ek nie kan klakkie, maar die Bybelgenootskap het besluit dat dit 'n groot genoeg groep mense wat in 'n inheemse taal hulle eie Bybel wil hê, en daarom het hulle besluit dat hulle gaan begin werk om in hierdie mense se eie taal
vir hulle dan 'n Bybel te vertaal. En daarvoor is ook geld nodig. So dankie vir al die bydraes dat ons vir mense daai voorreg kan gee, soos ons in Afrikaans het, om hulle eie Bybel te kan lees in hulle eie taal. Hoor jy die Paasfeesklokke, allei van vrugte gaf, al jubel oor die wêreld, die Here sy die graf, hy Christus die oorwinnaar, is hy die donkerheid, die sleuteldraer sal op my graf ontsluit. Hoor jy die Paasfeesklokke, die Here het opgestaan. Hy het vir al ons sonde om aan die kruis laat slaan. En om is nuwe lewe, sy graf is leeg en op. Hy gaan ons voor verheerlik, en ons kan op hom hoop. Hoor jy die Paasfeesklokke, die voor heerskappy, hy heers oor alle dinge, sy bloed het ons bevry. Ons sal met Jesus opstaan, die lewensgrond verkry. Ons hoor die Paasfeesklokke, wat oor die wêreld lui. 'n Duitse teologie dosent het vir sy predikantstudente het hy eendag gesê, en hy het gepraat oor die dood en die opstanding van Jesus Christus. Toe sê hy eendag, as julle in 'n koerant lees dat ek dood is, moet dit glad nie glo nie. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en bly. Amen.